My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U, want U is hier. Die Kom ons maak ons oë toe en ek roep die naam van die Here. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. Here, ons dankie, Here, dat ons as U kinders, Here, vandag, Here, met U woord kan sit, Here, en inspraak in ons harte kan kry, Here, deur die Heilige Gees aangeraak en verander kan word, Here. Vader, ek bid, raak elke man, elke vrou, elke jong mens en kind aan wat hierdie boodskap nou vandag hoor, Here by God. Vul hulle met die Gees, Here. Penetreer hulle met die liefde, Here by God. Vul elkeen nou met u krag. Ons dankie daarvoor en ons ontvang dit nou so in Jesus Christus se naam. Amen. Amen. Prys die naam van die Here. Ek wil graag vandag met ons praat uit Matteus 5, die bergpredikasie. Nou sit net daar, ons het gebid, ons het die Here gevra om ons te penetreer met sy Heilige Gees en sy woord. Sit daar en ontvang wat God vir jou wil gee. Matteus 5 vers 1. En toe hulle die skade sien, het hy op 'n berg geklim. En nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom gekom en hy het sy mond geopen, geleer en gesê: Salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Salig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Salig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om my ontwil. Verbly en verheug julle, omdat julle loon groot is in die hemele. Want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. Ek wil net graag teruggaan hierso na vers 5. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Julle sagtheid van gees, sagtheid in woorde, sagtheid in die manier wat jy met mense praat, in hoe jy hulle hanteer, sagtheid. Ek weet die wêreld leer ons anders, kap sy kop af, vas sy vals kop om, trap hom in die grond. Ek weet dit is wat die Satan met sy lering in hierdie wêreld leer, en 99% van mense loop amper in dit in. Maar die woord van God sê, salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. En God self sal sorg vir dit. Glo jy dit? Ek glo dit. En dan sê hy hierso, vers 7 wil ek ook uitlig. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. As die Here God wat jou dophou, hy sê hy ken al jou gange, sien terwyl jy op hierdie aarde is, dat jy nie hard op mense om jou is nie. En wanneer mense skuldig is, ek sê nie onskuldig nie, wanneer mense skuldig is en verkeerd gedoen het en in die moeilikheid is, dat jy aan hulle barmhartigheid bewys, hulle vergewe en hulle vryspreek en vryleg laat weggaan, dan sê die Here, Sal daar vir jou sondes, vir alles wat jy verkeerd doen en miskien eendag voor die troon van God waar jy geoordeel moes gewees het, dalk ook vir jou barmhartigheid bewys word. So kom ek en jy. Gee mense nog 'n kans. Spreek hulle vry en vergewe hulle, julle. Want ek het nodig om vrygespreek te word. Ek het nodig om vergewe te word. Ek het nodig om nog 'n kans te kry. En hoor hoe mooi is vers 9. Salig is die vredemakers. Nie hulle wat sê ja, slaan hom, nee, trap hom, nee, vervolg hom, ja, dagvaar hom, maak dit. Nee, dis nie wat hy sê nie. Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. As jy geken word as 'n vredemaker, sal jy bestempel word as kind van God. Maar as jy nie 'n vredemaker is nie, wat word jy dan as bestempel? Julle en ons moet hierdie dinge nastrewe. Nee, Jesus kom werk hierdie goed in ons harte, want ons het dit nodig. Môre blaas ons ons asem uit en dan word ons op die skaal gesit en dan word ons geweeg. Dan gaan ons kyk of ons sagmoedig was. Ons gaan kyk of ons barmhartig was. Ons gaan geweeg word of ons vredemakers was. Hoor nou hier. Ek wil net afsluit met vers 12. Verbly julle en verheug julle, omdat julle loon groot is in die hemele. Want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. As jy ter wille van die naam van Jesus Christus en die liefde en die vrug van die Gees en die kwaliteite van God wat in jou is, so sagmoedigheid, vredemaker, daai dinge in jou op neergekyk, vervolg, getrap word as gevolg van dit. Hy sê, ag jouself gelukkig. Môre is ons nie hier nie. En jou loon sal groot wees in die hemel. Kom laat ek en jy as kinders van God hierna streef. Baie liefde, seëning. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant, is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.